Maar welkom bij volgens 10 mei ochtenddienst. Ons nooi julle om saam met ons te kom geniet die woord van God, die lofprysing en die aanbidding. Welkom bij Bieland Bediening. Ons wil net aan elke moeder volgens sê, mag die Heere jou zien, mag je geseende dag hê, mag dit vir jou een tijd wees en een jaar wat voorlê, waar jou moederskap vir jou vreugde sal wees soos nog nooit. Ek bid die seën van die Heere oor elke moeder. In die naam van Jesus, wees geseend. Ons gaan oorgeef vir Jamie en Anisha, om vir ons te lei in een lofprys en aanbidding. Kom neem gerus deel, loof en prys die Heere. Ons bedien hom met ons lof en aanbidding. Hy bedien ons met sy verbonke, met sy gees en sy teenwoordigheid. Kom ons doen dit saam, in Jesus naam. Yeah.
aanbidding saam met ons geniet. Mag die Here julle seën om hier woord aan te hoor vandag en mag jou gees oop wees en mag dit 'n bemoediging wees in jou gees vandag. Want wat ek vandag oor gaan preek, gaan oor die groot blydskap wat kom. Die groot blydskap wat kom. Ek gaan vir ons lees uit die boek van 1 Petrus hoofstuk 4 vanaf vers 1 tot en met vers 19. Kom ons luister mooi. Ek lees uit die Lewende Bybel vertaling uit. En die opskrif hiervoor is die bokant is om vir God te lewe. Onthou wat 'n liggaamlike lyding Christus deurgemaak het. Julle moet julle ook in julle gemoed voorberei en daaraan dink dat as iemand liggaamlik so gelei het, het hy nie meer iets met die sonde te doen nie. Die res van sy lewe op aarde moet dan nie meer wees om allerhande menslike planne uit te voer nie, maar om te vra wat God wil hê en dit dan te doen. Kyk hoe 'n groot deel van julle lewe is nie reeds verspil deur die dinge waarop die heidene hulle hart sit nie. Destyds wou julle julle deur geen reëls laat bind nie en het toegegee aan enige drang wat daar by julle opgekom het. Julle tyd het julle deurgebring in dronkenskap en wilde partytjies met baie drank en uitspattigheid. Dit sal natuurlik nou vir hulle snaaks wees as julle nie meer saam met hulle wil deelneem aan die wilde uitspattigheid nie, en hulle sal lelike stories oor julle versprei. Maar onthou, God sal self hulle saak verhoor. Alles is gereed vir hom om almal wat lewe en almal wat dood is te oordeel. Want aan die wat nou al dood is, is die boodskap oor Christus gebring toe hulle nog geleef het. Mense mag reken dat hulle liggaam reeds gestraf is omdat hulle dood is, maar God weet dat hulle gees nog lewe. Die einde van die wêreld is naby. Dink daaroor na en wees nugter sodat julle kan bid. Die belangrikste van alles is dat julle mekaar van harte moet lief hê. As 'n mens iemand liefhet, maak jy nie 'n bohaai oor al sy foute nie. Ontvang mekaar in julle huise sonder om agterna daaroor te kla. God het vir elkeen van julle besondere bekwaamhede gegee. Julle moet dit gebruik om mekaar te help, want dan werk julle reg met die verskillende soort vermoëns wat God julle gegee het. As een van julle preek, moet hy sê wat God sê. As hy mense help wat hulp nodig het, moet hy dit doen met die krag wat God hom gee. Dan sal Jesus Christus ons in staat stel om in alles wat ons doen aan God die eer te gee. Die eer en die krag is syne vir ewig en altyd. Amen. Vers 12. Hier is ook 'n opskrif om ter wille van Christus te lei. Liewe vriende, dit voel nou vir julle asof julle deur die vuur gaan, omdat julle geloof getoets word. Maar julle moet nie daaroor verbaas wees nie, want dit is nie iets buitengewoons nie. Eintlik moet julle bly wees as dit gebeur, want dan het julle ook 'n aandeel in die lyding wat Christus deurgemaak het. Watter wonderlike blydskap wag daar nie vir julle op die dag as ons almal sy goddelike heerlikheid sien. Julle kan bly wees as mense julle beledig omdat julle aan Christus behoort. Want die Gees van God sal self ook al die goddelike wat self ook al die goddelike eer het bly by julle. Nie een van julle moet ooit in die moeilikheid kom oor moord of diefstal of misdaad of omdat hy sy neus in ander mense se sake steek nie. Maar as iemand in die moeilikheid kom omdat hy 'n Christen is, hoef hy nie skaam te wees nie. Hy moet God prys omdat hy Christen genoem mag word. Die tyd het aangebreek vir God om te oordeel. Dit begin by sy kinders wat aan sy huisgesin behoort. As die oordeel by ons begin, hoe vreeslik moet dit dan nie wees vir die wat nie wou luister na God se goeie nuus nie. As dit 'n moeilike saak was om mense te red wat in 'n regte verhouding met God gekom het, wat sal dan word van sondaars en die wat God nie wil dien nie? As iemand dan swaar kry omdat hy dit so wil hê, moet hy sy lewe gee aan God wat hom gemaak het,
Jy moet aanhou om te doen wat reg is. God sal sekerlik doen wat hy beloof het. 'N Kernskrif gedeelte wat ek hier uitlig uit die hele stuk wat ek gelees het. Watter wonderlike blydskap wag daar nie vir julle op die dag as ons almal sy goddelike heerlikheid sien. Ek wil lees net 'n kort gedeelte wat Jesaja sê in hoofstuk 40 vers 1. Hy sê vertroos my volk, sê Here God, vertroos hulle en praat met die mense van Jerusalem moed in. Sê vir hulle die tyd van swaar kry is verby en hulle skuld is betaal. Want die Here het hulle dubbele straf laat ondergaan vir hulle sonde. Sê vir hulle die tyd van swaar kry is verby en hulle skuld is betaal. Jesaja 43 vers 16 tot 19. Luister wat sê die Here, wat het die pad deur die see gemaak het, dwars deur die stormwaters. Dit is hy wat die oorlogswaans en perde en die hele menigte leer laat uittrek het. Daar het hy hulle bly lê, daar het hulle bly lê en nooit weer opgestaan nie. Mors dood soos 'n lamp wat doodgeblaas is. Hy sê, moenie vashou aan die dinge wat verby is of net aan die verlede dink nie. Hoor hier, ek gaan iets nuuts doen. Eintlik het dit al begin. Kan julle dit nie sien nie? Ek sal 'n pad deur die woestyn maak en vir julle strome water gee waar dit so droog is. Labakos katanda. Haggai 2. Vers 6 tot 9. Ek, die almagtige Here, sê nou vir julle, binnekort gaan ek weer die hemel en die aarde skud. Die see, die droë grond en alles saam. Ek sal al die volke in beroering bring sodat al hulle skatte hierna toe gebring sal word. En ek sal hierdie tempel vol van my majesteit maak. Al die silwer, al die goud behoort aan my, die almagtige Here. Hierdie tweede tempel sal groter eer hê as die vorige een. En hier sal ek my volk vrede en voorspoed gee. Dit is wat die Here self sê. Tot sover. Mag die Here sy woord seën aan elke hart. Ek het volgende boodskap van God oor die groot blydskap wat kom. Die groot blydskap wat kom. Ons is almal ingeperk op hierdie stadium. Daar's dinge in die wêreld aan die gang, maar daar's 'n groot blydskap wat kom. Ek voel vanoggend dat die Here bemoediging wil gee aan elkeen wat in hom glo. Elkeen wat aan die Here behoort, God wil jou bemoedig vandag. Hy sê in Jesaja 40 wat ek gelees het, vertroos my volk, vertroos hulle, want die tyd van swaar kry is verby en hulle skuld is betaal. In Jesaja 43 het ek gelees, moenie vashou aan die dinge wat verby is en net aan die verlede dink nie, want hy gaan iets nuuts doen. Eintlik het dit al begin. God is eintlik al besig met iets nuuts. En dan gaan hy sê, sê die Here dat die toekomstige heerlikheid van hierdie huis groter sal wees as die eerste. 1 Petrus 4 sê die Here vir ons, watter blydskap wag daar nie vir ons as ons almal sy goddelike heerlikheid sien. In vers 12 verwys Petrus dat dit nou voel asof ons deur vuur gaan, omdat ons geloof getoets word. En dit maak dat ons ook aandeel aan Christus se lyding het, wat hy deurgemaak het. Dis 'n voorreg. Hy sê, ag dit loutere vreugde my broeders, as julle deur allerlei versoekinge gaan. Want dit is die wil van God. Dit is sodat ons gelouter kan word. Dit is soos ons, sodat ons meer gestalte na Christus kan kry. Die vooruitsig wat ons behoort te hê, wanneer of terwyl ons deur toetse van vuur gaan, is dat dit tydgebonde is. Dis tydgebonde, dit het 'n sperdatum. Dit sal nie vir ewig so wees nie.
Met andere woorden, ons kan moed skep en weet dat God voor ons een hoopvolle toekomst van vrede en van voorspoed beplan. Amen. Wanneer ons deur moeilike tye gaan, is dit een goede tijd om alles, oor alles te besin en ook oor mense eie lewe. Dit is gewoonlike tyd wat God gebruik om ons nader aan hom te trek. Moeilike tye is nie altyd God wat dit oor ons bring nie, maar hy gebruik dit, want hy werk dat alles ten goede meewerk vir die wie hom lief het. Dit is gewoonlike tyd wat God gebruik om ons nader aan hom te trek, want wanneer dit met ons goed gaan, word mens besig met alles wat mens moet doen en wat hy moet hanteer, en word mens soms ook weggehou van tyd met God deur dinge van die wêreld en menslike planne. Dit is menslik om menslike planne te hê, dit is so. Maar dis dinge wat ons kan weghou uit God, tyd wat ons met God moet spandeer. Eintlik hoor dit nie so nie en veg dit dissipline om 'n nabye verhouding met God te hê. Dit veg 'n wilsbesluit. Dit veg om te sê nee vir die dinge wat jy van God al wil wegtrek en jy daarvan wil weerhou. God is gees en die wie hom aanbid moet hom in gees en in waarheid aanbid. Wanneer ons gered is, is ons gees weergebore. En om geestelik sterk te word en deur Godse gees gelei te word, is dit nodig om aandag te gee aan ons geesmens. Die doel van toetse in ons lewe is nie om ons moedeloos te maak nie, maar om ons geestelik sterk te maak. En om ons te leer om ons geloof te beoefen. Wanneer beoefen jy geloof? Wanneer het met jou nie gaan soos wat jy graag wil hê dit moet gaan nie? Anders is dit nie eintlik geloof nie. Dinge net gaan soos wat jy dit graag wil hê, het jy nie nodig om geloof toe te pas nie. Maar wanneer dinge nie gaan soos jy dit wil hê nie, is wanneer juist dan wanneer geloof in aksie kom. Dis juist dan wanneer jy besluit neem om te sê, ek staan op God se woord. Ek staan op sy beloftes. Ek neem 'n wilsbesluit om teen die omstandighede in te dring om God te vertrou vir 'n deurbraak. Soek eers die koninkryk van God en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. So wat sê ek vanoggend vir jou? Ons kom meeste van ons deur 'n moeilike tyd. Vooral met die wêreldwye lockdown. En baie mense het in krisisse beland. Net die inperking om in die huis te bly is vir party mense moedig en is 'n krisis om toegesluit te wees. Om ingeperk te wees vir soveel weke. Mense is in krisisse. Ons kan nie ons geliefdes sien nie, ons kan nie kerk toe gaan nie. Wat 'n baie groot doel in ons lewens en 'n rol in ons lewens speel, is om bymekaar te kom as heiliges. Dit is waarom ek voel dat die Here ons as sy kinders wil bemoedig vandag. Want as ons oë op hom gerig gehou word, sal ons kan sien wat hy sien. As ons na God kyk en ons oop hom hou, sal ons kan sien wat hy sien. Ons sal kan sien dit wat met ons gebeur tydelik is en dat dit 'n vervaldatum nie. Daardeur verkry ons lydsaamheid en om vas te byt met 'n hoopvolle gemoed. As ons ons oop God hou, bemoedig hy ons en sien ons wat ander nie kan sien nie. Ons het iets om na uit te sien en dit is nommer 1. God is besig met iets nuuts. Dit wat kom gaan beter wees as dit wat voorheen goed was. Dink daaroor. Die eerste heerlikheid van hierdie huis sal groter wees as die heerlikheid van die vorige. Dit wat God in stoor het vir ons is groter. Die ervaring wat ons gaan beleef in die toekoms, in die eindtyd, en dit wat ons nou voorwag en nou voor God vertrou, is groter as die ervaring wat ons voor, of ervarings wat ons voorheen gesien het.
Hier kom een machtige beweging van God. Ons blijdschap zal volkomen wees, want dit wat die Heere mee bezig is, gaan ons verruk. Als ons die siele oes ervaar en sy heerlijkheid en kracht sien manifesteer. Die Heere is bezig om sy bruid gereed te maak. Want hy kom haar haal om by hom te wees. As ons nie kan die tekens van die tye kan raak sien nie, dan is ons blind. Ons is in die einde van die einde. Ons moet gereed maak. Ons moet ons beminde mee hoe kan ek dit stel? Ons moet alles gee. Alhoewel Godse beloftes van voorspoed duidelijk in sy woord vir ons is, is het belangriker dat het eerst met ons siele moet goed gaan. Hy kom ons haal wanneer het met ons siele goed gaat. Want die rest volgt dan vanzelf. Die voorspoed, dit wat ons met lichamelijk en materialistisch nodig het. As ons eerste die koninkryk van God soek, en eerste sy aangezicht soek, en eerste in sy teenwoordigheid inkom, dit die rest volg vanzelf. Wanneer ons die rest najaag, die rest, die dinge wat bygevoeg word, as ons daarvoor gaan, is dit precies wat gebeur. Ons gaan bly jaag daarna. En sy jou altyd so bezig hou, dat jy nie in sy teenwoordigheid kan inkom. Dink daaroor. Jy jaag na wereldse goed. Maar dis asof jy dit nie altyd kan kry nie. Of as jy dit het, dan is dit asof dit van jou wil wegvlug. En dit is een gejaag. Salomo sê, dit is een gejaag na wind. Wanneer ons die koninkryk van God eerst stel in ons lewens, volg die res ons en haal ons in. En raak ons so geseen dat ons ander kan sien en een seën vir ander kan wees. So wanneer ons God soek, God najaag, en sy koninkryk soek, en sy koninkryk najaag, dan begin die res jou volg. Dan het jy nie nodig om dit te volg nie, want dit haal jou in, dit volg jou. Jy kan nie eers daarvoor weghardloop nie, want die Bybel sê, dit sal jou inhaal. En jy sal geseend wees, en jy sal tot 'n seën verander word. Is dit nie wonderlik nie? As die seën van die Here jou so inhaal, dat jy kan nie meer help om geseend te wees nie. Dan kan ons bly wees, want dit is saliger om te gee as om te ontvang. Ek glo dat die tyd wat verby ons in die plek van selfondersoek gebring het, maar met ander woord om ons prioriteit in die regte orde te rangskik. Hier kom een groot deurbraak vir die kerk van Jesus Christus en wonders en tekens gaan ons volg soos in die vroeë kerk. Een van die tekens sal wees dat die wie toegewyd op die Here vertrou, sê, sal voorspoed en seën ervaar en versorg wees. Ons sal sy heerlikheid sien in die dae wat kom, maar saam met dit, saam met sy seën, saam met dit wat sy krag en sy heerlikheid, gaan ons iets anders ook sien, en dit is vervolg. Maar ons blydskap sal oorstelp wees, ons sal daarmee oorstelp wees, wanneer hy sy verskyning maak, en ons kom leen om hom te wees. Ons het iets groots om na uit te sien. Wanneer Jesus Christus kom, sal ons blydskap onoortreffelik wees. Dink daaroor. Koraba shaka talamandola sakaya. Eindelijk is die profetiese woord volgend. Ek praat oor wat die blydskap wat Jesus, wat ons sal beleef as hy sy verskyning maak. Maar daar is ook een ander woord wat die Heer op my hart lê. En dit is dat
Dit waar die ons nou gaan, is tydelik. Jy kan nie jou hele lewe lang op aarde deur 'n krisis gaan nie. 'N krisis het 'n sperdatum. En as ons op God vertrou, moet daai sperdatum kom. As hy langer as die sperdatum gaan, is dit onwettig, dan kan dit mag nie so wees nie. Satan het nie die reg om jou in daai krisis te hou nie. Want dit is nie bedoel om jou te knak nie. As God dit toegelaat het nie. Dit is bedoel om jou sterk te maak. So staan op, want hier kom 'n heerlikheid. 'n heerlikheid deur jou krisis. Die heerlikheid wat kom is groter as die heerlikhede wat jy voorheen beleef het. Die krag van God is op jou om jou deur te dra. Deur jou krisis. En is 'n heerlikheid wat kom, wat jou in 'n blydskap gaan inbring, wat jy nog nie voorheen beleef het nie. 'N voorspoed wat nog nie voorheen was nie. 'N deurbraak wat jy nog nie voorheen gehad het nie. Die salwing van die Here is op jou. En sy voorspoed is voor die deur. Die deurbraak is voor die deur. Die vloei van sy krag is voor die deur. Wonders en tekens is net hier om die draai. Wat God sê, hy is besig. Moenie kyk na wat in die verlede is nie. Kan jy nie reeds sien waarmee God besig is nie? Hy is besig. En as jy in die gees is, dan sê jy dit sien. Ek wil jou bemoedig vandag met hierdie woord. En ek vertrou dat hierdie woord vir jou tot bemoediging is. En help om nie moedeloos te word nie. Nie moedeloos word nie. Maak die saak wat die omstandighede is nie. God maak 'n weg waar daar nie 'n weg is nie. Ons lewens in hierdie huis is getuies daarvan. Al is daar niks nie. God maak uit niks iets. Amen. Die Here is in alles betrokke om dit vir ons te goede te laat meewerk. Maak nie saak waardeur jy gaan nie. Of dit nou God is wat dit toegelaat het, of dit die Satan is wat jou kom tuister het. God laat dit alles ten goede meewerk vir die wie hom lief het. Gee hom 'n kans en kyk na hom. Hy laat jou nooit in die steek as jou aandag onverdeeld op hom gerig is. Dis jy sien, ons aandag onverdeeld op die Here wees, nie op ons omstandighede nie. Soos ek gesê het, hierdie is 'n profetiese woord. Die Here sê, dit is nie meer lank nie. Hy is besig met iets nuuts en dis gou aan die kom. Gee alles en jouself vir hom. Ek maak die vrede wat alle verstand te bowe gaan los oor jou en geloof wat berge verskuif. Amen. Mag hierdie woord in jou hart ingaan. Mag dit jou bemoedig. Mag jy geseënd wees. Mag die Here deurbreek vir jou. Ek verklaar sy seën oor elkeen wat hierdie boodskap hoor. Ek verklaar sy aangesig laat dit oor jou sal skyn in die naam van Jesus. Ek verklaar dat hy maak jou die kop en nie die sterk nie. Amen. Laat dit so wees. Wees bemoedig, wees versterk en die Here seën jou. In Jesus' name.